Ons het so 'n bietjie gepraat oor jy wat nou al so van 16 af uit die huis uit was toe jy op skool in die koshuis was en so. Maar in so 'n besige lewe op die skip en in die feit dat jy half elke kontrak nuwe mense ontmoet en so, hoe hanteer jy daai as jy terugverlang na huis toe of terugverlang net na jou close-knit vriende, of hoe hanteer jy daai situasie? Sjoe, dit is bietjie moeilik. Ons het gelukkig internet en jy kan huis toe bel en al sulke tipe dinge, maar soos ek sê, die lewe is baie besig. Jy het nie altyd tyd om daaraan te dink en so nie, maar ek is in elke persoon se lewe en dinge is anders. Ek is baie baie gelukkig met my familie en die vriende wat ek het, dat hulle weet ek is besig. So as ek net een keer elke 2 weke iets sê, we just pick up where we left off, you know. So ek is baie gelukkig in daai manier, maar ek dink ek is al so gewoond daaraan, dat dit is half net deel van my lewe. 4 jaar? Of Ja, amper, amper jy's in jou Junie, vierde Junie is jaar? dit 4 jaar. Jy's dis omtrent lank. Tyd, ons stap nou aan. Ja, nee, maar dit gaan so vinnig. Ek het nie eers besef ek het al soveel kontrakte gedoen.